Hebreërs 10 vers 23, laat ons die belydenis van die hoop onwankelbaar vasthou, want hy wat dit beloof het is getrou. En laat ons op mekaar aggee om tot liefde en goeie werke aan te spoor. Dit is die woord vir die senior burgers. Vir die senior burgers is dit ons, wat ons die soos ek sê, die vrug van die lippe tot die Here om te bid vir die gemeente en vir die leraars. En vir allemaal wat in moeilike tye nou is. Want ons sit by die huis en ons het tyd om dit te doen. Waar die ouens om hulle aan te spoor, die wat die krag het om vorentoe te gaan. En ons loof en prys die Here, laat daar mense is wat nog die krag het om te gaan. En dan kan ek met 'n gebed afsluit, wat ek ook hier in Hebreërs gekry, wat vir my so baie beteken het, en wat ek werklik vind, dat ek dageliks vir die gemeente en die leraars, wat ek bid, is dit in Hebreërs 13 vers 20, mag die God van vrede, wat die groot herder van die skape, namelijk onze Here Jesus Christus, deur die bloed van die Ewige Testament uit die dode teruggebring het, julle volmaak in elke goeie werk, om sy wil te doen, deur in julle te werk wat wel behaaglik is voor hom, wat deur Jesus Christus aan wie die heerlikheid toekom, tot in alle ewigheid. Amen. Baie welkom na hierdie warrelwind week in ons land en waarschijnlijk in die geschiedenis van ons land. En ek en jy is op een of andere manier in ons emoties of visies is ons daardeur geraak. En daarom bid ek dat jy vanoggend en vandag die vrede van God sal beleef. Ons as 'n gemeente gaan saam vorentoe. Ons gaan saam met gebed vorentoe. Ons gaan saam in hoop vorentoe en in geloof. Maar ons gaan spesifiek vandag saam ook in die woord van die Here vorentoe. Ek hoef nie vir jou te sê wat hierdie week gebeur het nie. Dis asof 'n tsunami ons land getref het. En is juist in hierdie tyd dat Godse kinders, dat Godse gemeente, dat Moraletta Park gemeente, hande en voete van Christus sal wees in die wêreld. En daarom wil ek jou aanmoedig om in die volgende tyd iewers in hierdie tyd in die wêreld betrokke te raak. En ons wil jou aanmoedig om deur gebed betrokke te raak op ons korporatiewe WhatsApp gebedsgroep. Dankie vir elke bidder vir hierdie week. Ons het party daar 10, 11 ure gebid en het was wonderlik om te sien hoe kom daar die gebede op WhatsApp in. So as jy wil inskakel 076 351 8383 en jy kom op die groep. As jy bijvoorbeeld saam met jou gesin gaan stap in jou omgewing, wil jy nie vir die mense bid nie? As jy na winkelsentrum toe gaan, wil jy nie asseblief vir die mense bid daar, vir besighede bid nie? Terloops, vanaand 5:30, 17:30, het ons 'n lof- en aanbiddingsgeleentheid in die parkeerterrein by Pretoria Oos Hospitaal. So kom asseblief, jy kan in jou motor sit en jy kan God loof en prys in jou motor, of jy kan buite gaan staan, ons sal by die regulasies van die COVID-19 pandemie, sal ons verseker bly. Ons wil vir jou vra dat jy as klein groep, as jy iewers in die gemeenskap, 'n plek identifiseer waar jy opruimingswerk kan doen of deel kan wees van 'n opruimingsprojek, asseblief skakel in en raak deel. Hou asseblief ons kerklike media dop wanneer ons soortgelyke iets organiseer na die gemeenskap toe. En dan kan ons nou hande en voete vir Christus wees, naby en ver. Is dit nie waar wat Handelinge gesê het, Handelinge 1 vers 8, ons sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor ons kom, en ons sal getuies wees in Judea, ag in Jerusalem hier by ons, maar ook 'n bietjie verder. En ons het gisteraand 'n brand, 'n ernstige brand gehad in Plastic View, die nedersetting hier langs die gemeente, langs die kerkgebou. En ons wil vir julle vra dat julle asseblief vandag, as julle sou kon, nie bederfbare voedsel, komberse, klere, enigiets wat 'n mens nodig het in 'n huis, en dan uit die aard van die saak, matrasse ensovoorts, by die geelsaal sal kom aflewer, asseblief. Hulle het dit dringend
nodig. En dankie vir die personeel wat reeds bezig is om te helpen met die opruiming. So ons help nabij in hierdie tyd. Help ook verder. Soos wat julle besef is KwaZulu-Natal in die grootste moeilikheid in termen van klein dorpies, gemeente, boere enzovoorts. En ons het gister al reeds een klomp Hope in the Box kartonne saam met een vragmotor gestuur wat vandag iewers in afgeleë gebiede, klein gemeentekies afgelever word, vooral waar mense nie kos het nie of kos kan koop nie. En ons wil graag hê, jy moet vir hierdie Hope in a Box project, moet ons as gemeente weer by betrokken raak. So ek wil elke klein groep uitdaag om in hierdie week een Hope in the Box te pak asseblief en by die stoor, by die CGD stoor, by die gemeente te kom aflever tussen 9 en 3 van maandag tot en met vrijdag. Nou wat is in so'n kartonboks? Enige nie bederfbare voedsel, maar die beste plek om een lysie te gaan kry, is op ons Facebookblad van Moreletta Park Gemeente, of op ons webtuiste sal daar een skakel wees, en natuurlijk kan jy dan daar een specifieke lysie kry. Maar as jy onseker is, info@moreletta.co.za, kan jy gerus op een e-post stuur, of 997-8000 skakel, en jy gaan al die inligting kry. Julle gemeente, dis nou die tyd om mense te help, en om regtig vir mense tot diens te wees. Ons wil ook vir jou vra, as jy nie een kartonboks kan pak nie, bring een paar goedere in een sakkie, dis ook reg. Of as jy nie op so'n manier kan help nie, een kartonboks kos ons R450. En ons kan hierdie week op twee maniere gee in dieselfde rekening. Ons kan vir Plastic View gee, dan gaan die geld vir Plastic View in hierdie rekening van Lift, dis een filiaal van die gemeente, wat nou op die skerm verskyn. En as jy daar kan inbetaal, dan, en jy sit in die verwysing Plastic View, of as jy vir Hope in a Box wil gee, vir mense verder, vir boere in KwaZulu-Natal, vir klein gemeentes en besighede, waar ons kos gaan uitdeel, dan moet jy net die verwysing bysit, Hope in a Box. Mag die Here op 'n spesiale manier in hierdie tyd jou versterk, en mag ons volgend versterk word, deur God se woord. Kom ons bid, bid nou net daar waar jy sit, bid saam met my vir die geteisterde plekke en gebiede in ons land. Ons Vader, ons dankie dat ons vandag voor u kan staan, in afhanklikheid, voor u troon, dat ons vir u kan vra, Here ons God, niks is vir u onmoontlik nie, en niks vang u onkant nie, niks is vir u te groot nie, maar Here, ons het u nodig. Ons kom pleit voor u. Ons as gemeente en as gelowiges in hierdie land is op ons knieën om te soek en te pleit en te smeek vir die situasie in ons land. Here, ons God, stuur u lig en u waarheid dat dit ons lei. En dankie dat ons hande en voete kan wees in 'n wêreld wat duister is, wat donker is, wat in chaos gedompel is. Ons bid vir elke een, Here, vir elke individu, wat deur hierdie krisis geraak is. Gryp in ons, Here. En maak ons kalm en rustig deur u woord en deur u gees. In Jesus naam. Amen. Ek dink daar waar ons nou is, is baie van onze woorde min. Maar ons het die hoop dat Jesus is die woord. En dat ons minder word en hy meer word. Kom ons sing saam. Ons gaan vanoggend net twee liedjies sing. So, stel jou hart in en wees voorbereid vir die woord wat gaan kom hierna.
die volgende lied wat ons gaan sing, sê ons, Holy Spirit, you are welcome here. En wanneer ons dit doen, dan is dit nie omdat ons uit de autoriteitspositie om beveel om hier te wees nie. Het is een gebed uit ons hart, dat ons om vra om hier te wees. Dat ons minder sal wees en hy sal meer wees. En wanneer ek daaraan denk en ek denk, die Heilige Gees het die woord ook inspireer. Wanneer ons Bijbel lees, is dit woorde wat die Heilige Gees geïnspireerd is. En als hij in ons is, en hij is meer in ons, dan staan die woord voor mij in bold. Ik wil sê, ek is honger voor die woord, ek wil dit net eet en eet. Dus omdat hij in mij is. So kom ons nooi hem in en vraag vir hom om meer te word in ons. There's nothing worth more that will ever come close. Nothing can compare. You're our living hope. Your presence, Lord. I've tasted and seen of the sweetest of loves. When my heart becomes free and my shame is undone, in your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory. The sweetest of loves, when my heart becomes free and my shame is undone, in your presence, Lord. There's nothing worth more that would ever come close.
Ons Vader, Seun en Heilige Gees. Ons harte is nou geopen, Here, deur U woord, dat U woord sag in ons harte kan val en dat U in alles vandag verheerlik sal word. Ontvang ons lof, ontvang ons dank, ontvang die lied van ons lewe. Amen. Natuurlijk, lieve gemeente, leef ons in uitdagende tye. Maar ek en jy as gemeente van die Here, ons gaan saam vorentoe in en met die woord. Nou, as jy op enige onbekende pad ry, dan het jy versekerde GPS nodig. Amper niemand van ons kan meer sonder 'n GPS ry vandag nie. Baie van ons sit met ons fone in die kar, want ons wil graag op die plek uitkom wat ons regte bestemming is. En ek en jy is op 'n geestelike pad, en ons moet iewers op ons geestelike bestemming uitkom wat God vir ons voorberei het. En ons het 'n GPS nodig. En daardie GPS noem ons doodeenvoudig die Bybel. Saam vorentoe met die Bybel en in die skrif. Ek bedoel, dis die Godse brief wat hy vir my en jou agtergelaat het. Dis sy testament wat hy vir ons gegee het. Dis sy nalatenskap wat hy vir ons gegee het. En hierin is presiese koördinate om my uiteindelik op die regte pad uit te bring. En die krisis is, as ons nie die koördinate het van God nie, dan is elkeen op sy eie pad, en elkeen gaan in sy eie rigting in trek. En dis presies wat vandag gebeur nie waar nie. Slim teoloog vra baie keer vrae oor die diepste gesag van die Bybel. Baie keer onnodige vrae. En dit laat vir my en jou as lidmaat, word ons baie keer gekonfronteer daarmee, en ek wonder dan, is die Bybel regtig so noodsaaklik? Moet ek regtig so ernstig wees as ons praat oor die Bybel? Ek bedoel, as die Bybel nou oor sekere dinge praat, so wat? Want die krisis is dat baie van hierdie slim teoloë en skrifgeleerdes relativeer dan die woord. Ek bedoel, was Jona nou regtig in die visse maag? Is dit regtig moontlik dat iemand gebore kan word uit 'n maagd wat ons noem Maria? Of het Jesus nou regtig waar opgestaan? Dis die dinge wat die gesag van die woord betwyfel. Want jy sien, mense lees baie keer meer die koerant van vandag as wat hulle die Bybel lees. Baie keer glo mense meer as wat die koerant sê of News 24 as wat hulle in die Bybel glo. Jy sien, die Bybel word afgewater, die Bybel word versnipper, die Bybel word aangepas by die moderne tyd waarin ons leef. En dit maak dat ons die Bybel relativeer, dat daar nie meer absoluut is nie. 'N absoluut is Christus is die weg en die waarheid en die lewe. En as dit so gerelativeer word om by ons aan te bas, is egbreek dan nou regtig verkeerd? Kan ek nou maar, is dit nou maar okay as ek saam bly voor my huwelik? Wat is nou so erg daaraan? Of self seks voor die huwelik? Dit kan ons nie met die Bybel doen nie. Ons kan nie die Bybel aanpas sodat dit ons omstandighede pas nie. Nee, die skrif het absolutes. Kom ons vat 'n bietjie die Bybel weg uit ons samelewing uit. Wat het ons dan? Wat se basis het ons dan? Wat se kriteria het ons dan? Wat se riglyne het ons dan om ons lewens te rig, om ons op 'n spesifieke bestemming uit te bring? Het die skrifgeleerdes in die ou tyd, ons hervormingsvoorvaders, het hulle nie gesê sola scriptura, alleen die woord, maar dit is bygevoeg,
tota scriptura, die hele woord. Want jy sien, hierdie woord is door God geïnspireerd en door sy Gees geïnspireerd. Dis sy woorde waarmee ons bezig is. Dis nie net woorde oor God waarmee ons bezig is nie. Dis sy woorde. Wat er pos gooi jy weg? Wat er advertenties gooi jy weg? Die goed wat nie veel belangrijk lyk nie. Of miskien is daar hier en daar ene wat een belangrike stempel op het, wat jy miskien na sal kyk. Dis baie keer wat mense met die woord doen vandag, is, hulle, dit word net so hier en daar na gekyk. Terwyl die Bybel sê, ons moet die auteur van hierdie boek leer ken. Johannes 14 vers 15 staan daar toch, as julle my lief het, hoor wat staan, as opdracht, sal julle my gebooie, sal julle my woorde gehoorsaam. Almal weet van Psalm 119. Ek bedoel, dit is die langste, dit is die langste Psalm in die woord. En ek wil graag saam met jou lees een paar verse daar uit, Psalm 119, en ons gaan lees vanaf die eerste vers. Dit gaan goed met die wat onberispelijk lewe. Die wat wandel volgens die woord van die Here. Dit gaan goed met die wat sy verordeninge gehoorsaam. Die wat met hulle hele hart sy wil doen. Geen onreg pleeg nie en in sy weë wandel. U het die bevele gegee dat het ten volle uitgevoer moet word. As ek toch maar net op een vaste koers kan bly en my aan die voorskrifte, aan die woorde kan hou. As ek al die gebooie in acht neem, sal ek nooit raad op wees nie. Die bepalings is regverdig. Ek sal hulle ter harte neem. Ek sal u loof met een oprechte hart. Ek sal my aan die voorskrifte hou, moet my toch nie verlaat nie. Dan vers 103. Hoe kan een jong mens, een mens sy lewe skoon hou, deur om te hou aan u woord? Ek wil aan u gehoorsaam wees met my hele hart. Laat my nie afwyk van u woorde, u gebooie nie. Aan u beloftes hou ek vas, want dit weerhou my van sonde teen u. Aan u kom die lof toe, Here, leer my u voorskrifte. En nou kom ons by vers 103. Hoe aangenaam is u woord, soeter as honing in die mond. U bevele gee my insig, daarom haat ek elke verkeerde pad. Sjo, u woord is die lamp wat my die weg wys, die lig op my pad. Psalm 119 het 176 verse. Maar baie mense, miljoene mense, het al Jesus deur hierdie psalm gevind. Want hierdie psalmse indrukke op mense se lewens is onuitwisbaar, ook op my eie lewe. Die emosies wat ek kry van die skrywer is diep. En die invloed wat het het in my lewe is onvergeetlik. Hierdie gedeelte help ons met 'n paar GPS, GPS koördinate. Want jy sien, dit sê vir ons, hoekom is die woord van God so belangrik vir ons? Hoekom moet ons het lees? Hoekom moet ons het leer? Hoekom moet ons het memoriseer? Hoekom moet ons het oordink? Hoekom moet dit deel van ons lewe wees? Hoekom is dit ons waardesysteem? Die woord sê, daar is nuwe lewe. Jy hoef nie vasgevang te wees en te sit op jou wêreldse rommelhoop in 'n ou verslete lewe wat stikkend is nie. Die woord sê, daar's nuwe lewe. Hoe kan 'n mens, 'n jong mens, sy lewe skoon hou deur om te hou
aan die woord. Jy sien, die positieve is, als jij bezig raakt met die Bijbel, dan raak die Bijbel met jou bezig. En miljoenen mensen zijn levens is al door hierdie boek verander. Miljoenen mensen zijn levens is al door hierdie boek niet gemaakt, door die woorden, door die beginsels van hierdie boek. Maar ons moet onthou, hierdie is ook die meest verbanne boek in die geschiedenis van die wereld. Hierdie boek is verbrand. Hierdie boek is veracht. Hierdie boek is vervolg. Ik denk vandaag zo aan mijn medebroers en zusters in gesloten landen, waar als hulle gevang wordt met zo'n boek, dan wordt hulle toegesluit achter tralies. Want hierdie boek, die waarhede van hierdie boek, hou absolute gevaar voor die vijand in. Ik bedoel, Paulus is een van die goede voorbeelden. Paulus is in Lystra, is hij met klippe bykans doodgegooi, omdat hij die woord verkondig het. In Iconium en in Antiochië is hij verwerp en is hij vervolg, omdat hij oor die waarhede van die boek gepraat het. Maar jy sien, het is een kosbare woord, want Romeine 1 vers 16 sê, hierdie boek is die kracht van die evangelie, dit is die kracht van God, en ek is die skaam daarvoor nie. Daarom moet ek en jy as christene, as kinders van God, is het nie nodig om skaam te wees vir die evangelie wat verlossing bring en wat vrede bring nie. Jy sien, wat hierdie woord is die padkaart na 'n ewige lewe. Hoeveel keer het jy al hierdie woord gehoor? Hoeveel keer het jy al daaruit gelees? En wat sy effek het dit in jou lewe gehad? Het jy al dinge aangeneem wat in hierdie boek staan? Doen jy dit wat God van jou vra in hierdie boek? Is jy effektief bezig met die boek? Want jy sien, ons is in een proces om saam vorentoe te gaan in die woord. En saam met die woord. Dit moet kosbaar wees vir jou. Psalm 119 vers 72 sê, hierdie woord is kosbaarder as al die skatte en die rijkdomme en die goud en die zilver van hierdie wereld. Want hierdie woord bring nieuwe leven. Geen kredietkaart, geen skat, geen goud, geen zilver kan nieuwe leven bring nie. Maar God kan deur sy woord nieuwe leven bring. Ek is mal, jy sê ook een van jou gunsteling tekste. Dink 'n bietjie aan, wat is dit in die skrif? Een van myne is 2 Korintiërs 5 vers 17. Daar staan: iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die oude is verby, die nuwe het gekom. Dit alles is die werk van God. Dit alles is die werk van God. Nou is die vraag, het jy al daar die nieuwe lewe gekry? Ek hoor nou die dag dat iemand van my sê, hy is baie keer so teleergesteld in christene, want hulle sê dat hulle Jesus aangeneem het, maar het so min verander in hulle lewe. Hulle bly nog op hulle ou beginsels. Hulle lewe vertel nog 'n ou verhaal. Hulle lewe is nie in lijn met Godse woord, en daarom sê die Bybel, ons moet onszelf onderzoek. Want in Johannes 10 vers 10 staan daar toch, sê die Heer, ek het gekom om wat te gee, om vir julle nuwe lewe te gee, lewe in oorvloed. Weet jy hoe lief moet jy wees soos vir hierdie Bybel, soos hierdie man, wat in die ondergrondse kerk, net eenmaal of tweemaal 'n jaar, het hulle by mekaar gekom. En wat gebeur het, is hulle die Bybel uit mekaar uitgeskeer, en hulle het vir elke gemeentelid een of twee bladsye gegee. En hierdie persoon het net een bladsy gekry. Bladsy 139, excuse toch, in bladsy 140. En na 6 maande toe hulle weer by mekaar kom in die ondergrondse plekkie, en hulle bladsye uitruil, toe sê hy, ek hoef niks te kry vandag nie, ek hoef niks te weet nie, maar asseblief, gee net vir my bladsy 141.
Want hy daai 139 en 140 het hy 380 keer oorgeskryf met sy hand. Hy ken het uit sy kop uit. Dis hoe lief hy vir die woord is. Gee net vir my die volgende bladsy. Want hierdie Bybel, hierdie woord het sy lewe nuut gemaak. Dis precies waarvan ons voorvader Augustinus ook getuig het. Toe hy die Bybel gelees het in Romeine 13, toe staan daar, hy moet bezig wees met die dinge van die dag. Dit is die nacht kom en hy moet die dinge van die duisternis los en hy moet die wapens van die lig aanneem en hy sê, dit het sy lewe nuut gemaak. Want jy sien in 1 Johannes 5 vers 12 staan daar toch, as jy die Seun het, as jy Jesus het, dan het jy die lewe. Dis wat die Bybel sê. As jy nie die Seun het nie, het jy ook nie die lewe nie. En dan sê hy, ek skryf dit vir julle. Jesus, God skryf dit vir ons, hy laat dit na. Ek skryf dit vir julle sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het. Julle wat in die Seun van God glo. Jy sien, hierdie boek gee ook vir ons sekerheid dat ons aan God behoort en dat ons nuwe lewe het. Voor ek vergeet, wil jy nie hierdie nuwe lewe hê nie? Wil jy nie net daar waar jy nou sit, net jou hart oopmaak, en sê, Here, laat die saad van hierdie woord in my hart val. Ek neem u aan. Here, ek het u nodig. Ek besef, ek is in sak en as. Here, kom. Kom verander my lewe. Kom gee vir my 'n nuwe lewe. Ek wil nie te laat by die koninkryk van God aankom nie. Ek het u in alles nodig. Daar's 'n tweede ding wat Psalm 119 sê. Die woord sê, pas op vir sonde. Vers 11 sê, aan u beloftes hou ek vas, want het weerhou my van sonde. Ons leef in 'n tyd van geestelike verval, nie net fysische verval nie, want sonde vier hoogtey, en mense word vasgebind deur sonde. Hoor jy, as jy met sonde speel, gaan dit jou later in 'n kraaienes vasbind, dat jy so verstrengel geraak het, en dat jy nooit meer los, dat jy nie weer los kan kom nie. Jy sien, as jy aanhou met sonde speel, raak jy later gewoon daaraan, en dan is jy 'n slaaf van die sonde. Dis precies wat hierdie gedeelte sê. As ek en jy met die woord besig is, en die woord raak deel van ons lewe, dan raak ons vry, dan is ons nie meer slaaf van hierdie wêreld, of slawe van sonde nie. Nee, dan word ons losgemaak van sonde, ons kry oorwinning oor sonde. Wat vir my sleg is vandag, moeilik is, is mense is nie meer bang vir sonde nie. Hulle doen wat hulle wil. Hulle verontagsaam Godse woord en leef die lewe op hulle self. En die moeilike is, hulle gaan binnenkort voor 'n troon moet staan. En voor daardie troon gaan God vra of jy die gebooie van hierdie boek nagekom het, of jou naam in die boek van die lewe geskryf staan. Dis immers die belangrikste aspek van jou ganse aardse lewe. Of jy die GPS-koördinate gebruik het, om by jou hemelse bestemming uit te kom. Dis waarvoor ek en jy gemaak is. Daarom sê Matteus 10 vers 16, wees dus versigtig soos slange, en opreg soos duwe. Jy sê die Bybel maak van 'n barbaar, 'n beskaafde mens. Paulus skryf in 1 Timoteus 6 vers 11. Dis 'n mooi woord, vat hom asseblief. Hy sê, maar jy, man van God wat nou voor hierdie skerm sit. Maar jy, vrou van God wat voor hierdie skerm sit. Maar jy, jong mens en kind wat voor hierdie skerm sit, vlug weg van die sonde af. Want sonde kan jou 'n duur prys laat betaal. Jy sien, sonde vat jou in 'n stroom saam in die wêreld in. Later is jy so vasgevang in die kettinge van die bose, dat het moeilik is om los te kom. Maar as jy by die woord bly,
as jy aan hierdie beloftes vashoud, dis wat die tekst sê in vers 11, dan gaan het jou weerhou van sonde. Dan gaan jy nie die duivel 'n vat kans gee nie. Dan gaan jy vlug van die sonde af. Jy gaan nie meer twyfel nie. Jy gaan doen wat 1 Timoteus 5 vers 22 sê. Onthou julle dan van elke vorm van kwaad. Ek wil het graag herhaal. 1 Tessalonisense 5 22. Weerhou julle van elke vorm van kwaad. D.L. Moody, die man wat God krachtig gebruik het in herlewing, het gesê, hierdie boek sal sonde van jou terughou. Of sonde gaan jou van die boek terughou. Dat is het derde ding wat die psalm sê. Het is een mooie psalm, gaan lees om asseblief. En hy sê, die woord sê, ek is by jou. Lees bykie vers 50. Daar staan, dit is my troos in my elende, dat u belofte my in die lewe hou. Jeg, elkeen van ons het sy eie stryd. Ek bedoel die kritiese situasie wat in ons land is en in die wêreld is met die COVID-19 pandemie. Die kritieke situasie in ons land met onluste, skep, een stuk zwaar kry, al is die zwaar kry net in ons gemoed. Hierdie dichter het ook zwaar gekry, in die 67ste vers sê hy, hoor jy, ek kry vrek zwaar, dis nie vir my so makkelijk nie. In vers 92 sê hy, ek word vervolg as gevolg van hierdie waarhede, dis nie vir my so eenvoudig nie. En ek weet nie wat het jy hierdie week beleef in jou emoties nie, vanweë hierdie situasie. Misschien het jy kwaad geword. Misschien het jy bekommerd geraak oor jou en jou kinderse toekomst. Misschien het jy begin twyfel. Misschien het dit een stuk onzekerheid by jou geskep. En misschien nog ander moeiliker emoties. En sommer net gewoon in jou werksplek het jy misschien bykie mislukking beleef, of jy het verwerping beleef, of jy het teleurstelling beleef. Hierdie woord geef vir jou in moeilike tye, in tye van elende, kracht en hulp. Ek het gesien op die korporatieve gebedsgroep hierdie week, hoe word die skrif aangehaal, die Godse beloftes wat sê, dit staan vas, dis waar, en in God is dit ja en dis amen. Here, u gaan ons nie los nie, Here, u gaan ons uit die krisis uithelp, Here, u gaan ons nie alleen laat nie, want jy sien, dis precies die troos wat hierdie boek vir jou wil gee. In Jesaja 42 vers 3 staan daar, God sal nie die riet wat geknak is afbreek nie. Hy sal nie die lamp wat dof brand, sal hy nie uitdoof nie. Hy sê, jy is nie die stert nie, jy is die kop. Hy sê, jy sal hardloop en jy sal kracht kry. Jy sal die kracht van 'n arend kry. Jy sal hardloop en jy sal nie moeg word nie. Hy sê, jy is die appel van sy oog, dis sy beloftes. Sir Walter Scott het gesê, daar is net een boek wat troos gee. En dus die Bybel. Daarom moet jy nou jou troos op geen ander plek gaan kry, of jou behoeftes op geen ander plek gaan kry, as in die waarhede van hierdie woord nie. In 1 Petrus 2 vers 2 staan daar, soos pasgebore babetjie smag na melk, so moet ek en jy smag na die geestelike melk. Psalm 119 sê, die woord sê, hier is die pad. Dis die vierde GPS koördinaat wat hy vir ons gee. Die woord is die lamp wat my die weg wys. Die lig op my pad. Jy sien, die woord is een vierhoekie wat een mens aansteek in een donker, donker vertrek. Shakespeare haal 177 keer aan uit die woordheid, want hy sê, hierdie boek het die rigting vir my aangedui. Rembrandt het 39
skilderijen uit die Oud Testament gedoen. En 75 uit die Nieuwe Testament. Want hy het gesê, hy wil dit wat in die boek is, wil hy op print sit, want dit het die pad vir hom aangedui. Dit het die richting vir hom aangedui. En as ons maar net kyk na Hendelse Messias, Mendelssohnse Elie, Beethovense Olijfberg, is dit spitse, bergspitse in die muziekwereld, wat sê, wat die woord van God, wat hierdie boek in hulle lewe gedoen het. Ek weet, jy worstel miskien met die klomp vraag. Moet ek? Of moet ek nie? Mag ek? Of mag ek nie? Sal ek? Of sal ek nie? Hierdie woord gaan jou helpen om richting te krijgen. Want hierdie woord zal jou helpen in jou verhoudings. Hierdie woord gaan jou helpen in jou pijn. Hierdie woord gaan jou helpen in jou paniek, in jou seer. Hierdie woord gaan jou helpen in jou vreugde. Hierdie woord is een betrokken woord, is een levende woord. In Hebreërs 4 vers 12 staan daar, dis een levende woord wat krachtig is en wat snij, wat scherp is, soos een swaard, wat snij tussen klein spierkies, tussen gebeente en murg. Moet asseblief nie hierdie woord net gebruik as een noodwiel of een noodknoppie, want dan gaan jy wees as die persoon wat gesê het, ach, Heere, help my toch vandag dier die woord en hy maak die woord op en hy lees daar, Judas het homself gaan ophang en dit kan nie waar wees nie. En die volgende keer gebruik hy dit weer as een noodknoppie. Ach nee, nou wil ik iets anders hoor. En toe hy die woord oopmaak, toe lees hy weer, en gaan maak jy ook so. Jy sien, jy kan nie die woord gebruik as een noodknoppie of een spaarwiel nie. Die woord is so sout en peper, dit gee smaak aan jou leven. As jy aan die einde van jou leven kom, sal jy Psalm 119 wil aanhaal oor jou leven? Ek het my leven skoon gehou, want ek het gehou volgens die woord van die Here. Dis die kompas. In Psalm 32 vers 8 staan daar toch, ek wil my oog oor jou hou, ek wil jou help, ek wil die richting vir jou aandui in jou leven. Dames, wie van julle glo in die kook en geniet? Ek kan nou nie sien nie, maar waarskynlik allemaal. Ek is self, kan self sê, die kook en geniet sy resepte werk. Dis beproef. Die resepte, Godse resepte, Godse woorde, staan uit bo alles. Dit werk in jou leven. Dis die beginsels, dis ons fondasie. Ons gaan achteruit boer sonder die woord. Maar as die woord van God in ons leven is, as ons Jesus het, dan gebeur die volgende. Volgens die woord, as ek lewe volgens die woord, is die ewige lewe myne. Is sonde nie meer een bedreiging vir my nie. Kry ek in moeilike tye my troos en my moed en my hulp by die Here. En die woord dui vir my die rigting aan om by 'n bestemming te kom waar God my wil hê. By hom, in die hemel. En ek het die koordinate om mense saam te vat. John Wesley het gesê, die eerste, die laaste en die beste ding van God in sy woord is, God is by jou. Christus is vir jou. En die Heilige Gees is in jou. 1 Timoteus 4 vers 9, asseblief, vat dit vir jouself. Dis 'n betroubare woord, wat sonder voorbehoud aanvaar kan word. Hou vas aan Godse woord, saam vorentoe, met sy woord in jou hart, en met sy woord in jou hand. Dankie vir u woord.
Dankie vir u woord, Here, wat kostbaar is, wat meer belangriker is enige goud of zilver is, wat soet is soos jinning in ons mond. Help ons om u woord te leef en help ons om u woord te praat. Daarom seën ek jou vandag met die woord van God in my hand. Mag jy 'n gestuurde, 'n gesalfde van die Here wees, wat gaan leef volgens sy woord. Amen. Mooi dag vir jou.